Hallo en welkom by vandag Ant 27 se les oor stylskripte. In hierdie video gaan ons ondersoek wat Ant 27 'n stylskrip is, hoe dit gestruktureer is en hoekom dit so Ant 27 'n noodsaaklike hulpmiddel is om database take te bestuur en te outomatiseer. Ons gaan kyk hoe skripte gestoor word, watter soort opdragte hulle kan bevat, waar hulle uitgevoer kan word en hoe hulle help om doeltreffendheid en konsekwentheid in databasiswerk te verbeter. SQL-skripte word gewoonlik gestoor met die SQL-layer-formaat, wat help om hulle te identifiseer as uitvoerbare database skriplayers. 'n Skrip bevat verskeie stellings, sodat jy opdragte soos create, insert, update, delete en select alles op een plek kan insluit. SQL-skripte ondersteun outomatisering, wat hulle ideaal maak vir herhalende take, databasisopstelling, bondelverwerking en roetine instandhouding. Skripuitvoering kan gedoen word deur SQL Server Management Studio, SMS, of via opdragreëlnutsmiddels soos SQLint. SQL-skripte bied sterk herbruikbaarheid, aangesien hulle gestoor, gedeel en weer uitgevoer kan word wanneer dit ook al nodig is om konsekwentheid en doeltreffendheid te handhaaf. Om af te sluit, maak SQL-skripte dit moontlik om databasisbedrywighede te outomatiseer en te stroomlyn deur verskeie SQL-stellings in een enkele, herhaalbare werkvloei te groepeer. Of jy Ant 27 databasis opstel, groepopdaterings uitvoer of roetine instandhouding doen, skripte bied Ant 27 'n betroubare en doeltreffende manier om die werk gedoen te kry. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende les.